Ons volgende gas het op 70-jarige ouderdom begin met karate en 18 jaar later het sy al 2 swart belte verwerf, Joan van der Merwe. Joan, baie welkom. Dit is my voorreg om hier te wees dan. Ouma Joan, jy het op 70-jarige ouderdom met karate begin. Wat was die rede daarvoor? Ek was op die plaas aangerande verkracht. Nee, toe die kinders gesê, ek moet nie meer op die plaas bly nie, toe het teruggekom by Havelte. En toe kry ons vir Hennie, nou Hennie, my seun, was in dieselfde klas. En toe kry ons hom daar by die kafee, toe sê, maar hy het 'n vroue selfverdedigingsklas, ek moet soontoe kom. Toe gaan ek soontoe, en ek dink so 2 maande, toe sê van man, maar dis nou nie genoeg vir my nie. Kan ek nie maar na die karate klas toe kom nie? En hy het my so gekyk, hy so in die ligheid, hy is baie lank en ek. En toe sê, ja, maar daar is een dinsdag aand klas. Toe gaan ek so, toe en toe vind ek uit, daar is een ochend vrouwe klas ook. En ek moet ook sê, dit is nie nou meer een vrouwe ochend klas, daar is meer mans as vrouwens. Maar Joan, jy is glo die oudste in die klas en ek hoor die jonger manne wat so 60 jaar oud is, kan nie noodwendig met jou byhou nie. Nee, ons probeer maar allemaal byhou by mekaar, maar daar is partij wat altyd beter wil wees as jy, moet nie vergeet nie hoor. Maar jy het al 2 swart belte, wat behels dit? Ek, soos ek altyd gesê het, as jy begin, enige een, swart belte is vir jou iets te haan nie. Toekomst, jy dink jy gaan daarby uitkom, maar jy wil daarom graag, en jy weet, nou, en hulle praat van die swart belt, en is eerste dan, en tweede dan. Hoe kry mens dan nou een swart belt? Dit is een groot story. Ek het, hulle het my eindelijk persoonlik gegradeer. Okay. Nie, jy weet, ek het nie saam nie, want ek kan nie al daardie gevegte doen wat hulle doen met of weet jy, vir 20 of 30 ja. Verskillend, behalwe wat hulle jou, dat jy gradeer, en ja. Oefen jy, doen jy al die katas en alles, maar dan moet jy veg. En ek is nou nie seker of 20 of 30 gevegte is verskillend, en partij van die ouders kan maar geniepsel wees met jou. Wat beteken dit, vir Tannie, om karate te doen? Dit gee jou meer selfvertroue. En dit is die discipline is van my, tel vir my baie, dit is vir my belangrik. En jy is meer, kyk rond wat gaan aan om jou. Jy weet, jy bewus van wat aangaan, hopelik. Maar behalwe dat Tannie self karate, hoor ek dat jy ook skilder. Ja, ek geniet dit baie. Wat is die type is kunstwerk doen nie? Olieverf en ek skulle blomp me en enige iets wat vir my mooi is. Ja. Hoe lang beplan Tannie Joan nog om karate te doen? Ek het aan die begin van die jaar vir Sian gesê, ek moet seker nou maar ophou. Dus hy nie, ons hou nie op nie, ons moet aangaan. Tannie Joan, jy geef my soveel hoop om nog ouder te raak. Ek kan nie wag om 87 jaar oud te word. En jy kan nou al begin met karate, hoor? Ek sal. Ons kyk uit vir jou.